SNS het al tevore oor Marita Groenewald berig. Die Vrystaatse buurvrou het die Letoteng gemeenskapsentrum in Klokolaan vir minder bevoorregte kinders begin. Maar sonoggend is sy op hulle familieplaas ontvoer. Dit was verskriklik erg om die loop van die geweer te kyk en te weet, dis nou die einde. Sy was alleen en 'n gewapende man het by die huis ingestap. Groenewald het hom herken as die seun van 'n voormalige werker. Sy was nog op die foon met haar dogter Margriet en het met die man begin sy so toe praat. Sy het hom gevra of hy haar gaan doodmaak. Haar dogter het dit verstaan en familielede gebel wat na die plaas toe gejaag het. Die man het Groenewald intussen in 'n bakkie gedwing en beveel om in Markwartse rigting te ry. 'N Vragmotorbestuurder het hulle gewaar, onraad vermoed en gestop om te help. Die verdagte het op die vragmotor gespring en die bestuurder gedwing om na Klokolaan te ry. Die polisie het hulle daar ingewag, maar die verdagte het vroeër afgespring en 'n geleentheid terug Markwart toe gevind. Daar het die polisie hom vasgetrek. Dit is net ongelooflik hoe mense net eenvoudig begin saamwerk het en hoe ons boeregroepe gehelp het om die ou vas te trek en hoe groot welwillendheid daar van die polisie se kant af is en al die werkers en die trokdrywer wat gestop het om my te gaan help. Ek bedoel, hy weet van niks. Dit is jammer dat ons hierdie mense het wat die mense so opsweep, want ek is seker hierdie jong ouppies word opgesweep en hulle, dit is baie sleg vir hulle, want dit is wat hulle hoor. So ons kommunikasie moet ook verbeter, sodat hulle ander goed ook hoor. Ek sal graag vir die medeboere wil sê, ja, dit is so, ons gemoedere loop allemaal hoog en die dinge is aan die gebeur en dit is 'n werklikheid, dit is nie iets wat jy kan wegpraat nie, so ons moet onsself meer beveilig en saamwerk, maar ons het 'n wonderlike deel van die land wat ons inbly en ons maak die verskil. Ons het baie geleenthede en ons moet ons kommunikasie op skerp en positief wees sonder vrees. Groenewald sê sy gaan terugplaas toe, omdat sy daar en by Letoteng 'n verskil kan maak.